Hallo julle, is alweer Vrydag. Baie welkom dan weer by die sessie. Ons praat nog so 'n bietjie steeds oor Jakob. So word dan 'n bietjie rustig. Ek weet nie wat met jou in hierdie week gebeur het nie. Kom ons word net rustig en sê kom ons spandeer 'n bietjie tyd hier in die teenwoordigheid van die Here. Ek kry slank 'n bietjie koffie, word net rustig, kom lank tyd so. Ek is nou weer terug by julle. Ek nou weer terug, ons is steeds hier in die kerk, is maar bietjie te mekaar hier, en dan buiten kan ons nou nie gaan, die volgende week gaan ons so bietjie daar by die tankpad toer, en dan sal ons nou bietjie weer kom, video's daar opneem. Ons is hier by die kerk, en ons het red so 2 sessies hanteer rondom Jakob, en ek wil net weer terugkom na hierdie prachtige tekst, en ek sal nou vir julle sê, hoe kom het my so kostbaar is. Ons lees daar in vers 32, waar die omkeer besluit vir Jakob se lewe en sy roeping is, waar hy die eerste keer met God worstel, en die vorige keer het hy droom gehad, en hy hoor die stem van God, maar hierdie is 'n fysiese worstel met God. En ons lees al vers 27 van Genesis 32, die volgende, toe vra die man, wat is jou naam? En hy antwoord, Jakob. En die man het gesê, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel. En dan die verduideliking, want jy het teen God en teen mense stryd gevoer, en baie belangrik, jy het eendheid volgehou. Ek wil graag 'n bietjie daaroor gesels. Toe sê Jakob, sê my toch jou naam. En die man vra, waarom vra jy my naam? Het hy vir Jakob, en sê die Bybel, hy daar, Jakob net daar geseen. En hy sê, en Jakob het die plek nie al genoem, want het hy gesê, ek het God van aangesig tot aangesig gesien. En toch het ek nie omgekom nie. Baie spesiaal is geskiedelik ontdek en sê, wat is jou naam? Amper soos Paulus was daar op die Damascus pad toe, toe die Here vir hom sê, ek is Jesus, die een wat jy vervolg. Skielik tref dit hom, uit 'n ondervinding met God gehad, natuurlik fisies ook in hom gestoei. Nou, die gedagte wat ek vandag by julle wil laat, is die gestoeiery. Ons stoei daar verskriklik op mense. So asof almal van ons 'n Jakob is, kom ons sê, ons is net mense. Wanneer jy wakker word in die oggend tot jy geslaap en dan stoei ons met mense. En dan baie spesiaal, soms stoei ons met die Here ook. Soos die Here ons verander, stoei ons met ons vlees. Galasiërs 5 is maar so spesiaal daar, as hy so praat van daai storie van die vlees en die gees wat recht, lynreg teen mekaar staan, sê die nuwe vertaling. Is dit so dat almal van ons is in 'n een of ander toestand van stoei. Want ons is mos nou nie volmaak nie, so in ons gebrokenheid, raak ons maar mekaar en stoei ons die hele wêreld vol. Maar dan die prachtige verklaring, en ek kom en sê so spesiale definisie, onderstreping, beklemtoning, as hy sê, ons stoei met God en ons stoei met mense, maar het vol, eind uit het jy volgehou. Vriende, ek wil toch vir julle vraag, moet nie moedeloos raak oor stoei nie, dit is deel van ons lewe, dit is deel van ons huwelike, dit is deel van ons kinders, ouers wees en kinders, ons allemaal stoei. Daar is nooit 'n tyd dat ons nie stoei nie, maar dit is so teleurstellend as ons ophou. As mense so moeg raak van mekaar, hulle op ons stoei, dan los hulle mekaar. Die beloning kom Jakob se kant as die Here vir hom sê, jy het eendheid, jy het volgehou. My bemoediging en vraag en uitdaging vandag vir jou is, moenie ophou stoei nie, man. Dit is deel van ons lewe, aanvaar dit. Gaan nie verander nie. Maar hou aan stoei, tot ons saam by antwoorde kom. Ek wil so veg vir jou huwelik. Ek wil so veg vir jou ouerskap met jou kinders. En die jong mense wil ek sê, ek wil so veg vir julle ervaring in die huisgesin waar die Here julle geplaas het. Ons stoei, maar moenie laat ons dit negatief ervaar nie. Die stoeiery leer ons mekaar ken. Daar is 'n baie spesiale predikant wat my gesê het, on the friction of minds we come to agreement.
Daar ons die meeste met mekaar verskil, mekaar die meeste stoei en seermaak en uitdaag, daar kom ons tot regte gevolgtrekkings. Wat Here regtig vir jou seën, dat jy nie moedeloos raak nie. Ons hou aan met stoei, dis deel van die lewe, maar kom ons hou in voluit, tot die einde toe. Volhard tot die einde toe is 'n pragtige woord wat Paulus besig sê, ek het tot eind uit het ek volgehou en mag die Here vir ons seën daar. Kom ons bid net saam. Here, ek weet nie waarmee stoei my vriende nie. Ek weet waarmee ek stoei. En soms raak ek maar moedeloos. Soms wil ek ook maar sê, laat die wêreld stop dat ek kan afklim. Maar dankie dat jy my weer herinner oor die taak wat voor my lê. Die taak wat jy gesê het in die sweet van jou aangesig aan jou brood verdien. Dit gaan nie maklik wees nie, of dit nou by 'n werk is of by my huis is. Maar dankie vir die mense wat jy vir ons gee, vir wie ons lief is, waarmee ons kan stoei. Dat ons nader en nader en nader aan mekaar kom, veral nader aan U. Asseblief kom bemoedig ons in hierdie dag. Seën my vriende almal wat luister na die video, dat ons weet U is by ons, ons hoef nie op te gee nie. Help ons om voluit tot die einde toe aan te hou. Amen. Die Here onderneem vir jou in hierdie week, so in die einde van die week. Ek weet nie waarmee gestoei het hierdie week nie. Maar Jakob word beloon omdat hy aangehou het. Hou vas in jou huwelik. Moenie daai vroukie los nie, man. En my sussie, hou vas aan daai man. Die Here sal vir jou seën. Hou net vas. Onthou, 'n stoeiery is net tydelik. Maar 'n beloning van saamwees is ewig. En mag die Here vir julle seën daarin. Wees lief vir die Here. Hy is mos lief vir ons, nê? Mag die Here ons seën. En as dit sy wil is, ons volgende week mekaar. Jesus sal sien. Totsiens.